Goeiemôre almal. Soos beloof en in 'n vorige video aangekondig, publiseer die Amerikaanse regering die 5de van elke maand die Refugee Arrivals by State and Nationality vir elke maand van die finansiële jaar. Ek gaan weer eens, soos in 'n vorige video, vir julle die link, die skakel in die description box plaas, sodat julle dit self kan navors. Maar ek het gedink dit gaan baie interessant wees om dit vir julle vanoggend te noem. Ek neem sommer die videoetjie van my laptop af, sodat julle kan sien. Refugee Arrivals by State and Nationality, Fiscal Year 2026, van Oktober tot einde Desember. Onthou, daar was Oktober geen refugee arrivals, want dit was government shutdown. Toe in November, vir die laaste 2 weke van November, het hulle 125 refugees ingeneem. Vir Desember het hulle 595 refugees ingeneem. Let wel, Suid-Afrikaanse refugees. Reg, julle sal sien, die totale dui net Suid-Afrikaners aan. Neem ook in ag dat Desember net uit 2 weke bestaan het, want die laaste vlugte was rondom die 16de of 17de gewees. So, vir die 2 weke in November, 125 Suid-Afrikaanse refugees. Vir 2 weke in Desember, 595 refugees. En nou het ons weggespring in Januarie. Ons sal sien wat daar die getalle is. Hier kan julle sien, Alaska het 4 mense ingeneem. Arizona 7, Californië 28, Colorado 39, Connecticut 9, Florida 48, Georgia 11, Idaho 14, Illinois 4. Volgende bladsy. Indiana 4, ekskuus tog, Illinois 4, ekskuus. Indiana 7, Iowa 43, Kansas 2, Kentucky 13, Maine 2, Maryland 12. Volgende bladsy. Massachusetts 15, Michigan 26. Minnesota het 4 ingeneem in November, but niks in Desember nie. Montana het 4 ingeneem in Desember. Nebraska 1, Nevada 9, New Jersey 7, New Mexico geen van die 3 in November. New York 2 in November, 21 in Desember. North Carolina 22, North Dakota 4, Ohio 13, Oklahoma 6 van die 1 van November af. Volgende bladsy. Oregon het 14 ingeneem in Desember. Pennsylvania het 5 ingeneem. South Carolina het 38 ingeneem van die 4 in November. Julle sal ook sien, die laaste kolom is natuurlik die totaal so ver in elke staat. Die eerste kolommetjie is November, die tweede kolommetjie is Desember, die derde kolom is die totaal tot op datum. South Dakota 5, Tennessee 5, Texas 86, Utah 7, Vermont 4, Virginia 29. Volgende bladsy, laaste bladsytjie, Wisconsin 31 van die 1 in November. So dit bring ons by die by die groot totale. Ek gaan net weer heel bo na die bladsy toe. So tot op datum is daar 720 refugees in Amerika net van November en Desember. Die ander 342 van vroeër in die jaar was in die vorige finansiële jaar. So, daar is tot op hede meer as 1000 refugees in Amerika. 720 plus 342, dit bring ons by amper 1100 refugees. Ek hoop dit help julle. Ek gaan die skakel in die description sit. Mooi dag verder.